Hallo, ek is Yuri van JG Electronics. Ons is al so 35 jaar in hierdie besigheid van spesialiteitsdrukwerk. Die masjiene wat ons verkoop, toets ons, ons doen ontwikkeling, ons probeer alles uit, enige iets wat nuut op die mark is, probeer ons uit kyk wat werk, en die masjiene wat ons verkoop, is dit wat actually die werk kan doen. Ons huidige reeks van produkte is tans sublimation. En dit is wanneer 'n mens 'n printer het wat 'n spesifieke transfer maak wat dan die spesifieke produkte kan maak. Ons nuutste toevoeging is die Brother SP1 sublimation printer. Nou die oomblik as 'n mens so 'n printer het en jy het 'n heat press of 'n oond, dit is al twee masjiene wat ons verkoop, kan 'n mens feitelik enige ding print wat jy op 'n rekenaarskerm kan sien op 'n produk. Ons produkreeks is heeltyd besig om te verander. Dis heeltyd besig om nuwe goed by te kry. Die tipe van produkte is enigiets van bekers tot voorskote tot sleutelhouers, coasters. Ons het 'n verskriklike wye reeks produkte. Om nou te kan sê wat dit alles is, mens heeldag besig hou. Dis heeltyd besig om te verander soos mense nuwe goed nodig het, soos nuwe produkte inkom. Ons is heeltyd besig om te verander daarin. Die ander ding wat ons ook het, is byvoorbeeld vinyl cutters. Die Brothers Scan and Cut, fantastiese masjien. Dis nou die nuwe een wat ons nou in ons produkreeks bygesit het. Hy sny vinyl, HTV, en van daar af kan 'n mens met daai twee verskillende produkte, gewone sticker vinyl en heat transfer vinyl vir materiaal, is daar weer 'n hele kompleet nuwe veld wat oopgaan. Stickers wat 'n mens plak op die koffieblik in die kombuis tot op motorvoertuie se stickers, bumper stickers, HTV print 'n mens T-shirts mee, is 'n hele kompleet mark. En dan die nuwe ding wat ons nou bygesit het, is die borduurmasjiene en die naaldwerkmasjiene. In die verlede mense altyd gebind met jy moet 'n kussing by ons koop of jy moet 'n voorskoot by ons koop of jy moet 'n sak by ons koop. Met hierdie nuwe produkte wat ons nou by het, kan jy jou eie produkte begin maak. Jy kan klere maak, jy kan daai klere sublimate, jy kan verskillende produkte maak wat alles sublimatable is, of met HTV of met sublimate. Die expo is 'n bietjie stil. Maar ek dink dit is maar gekoppel aan ons ekonomie soos wat hy tans is. Almal sukkel, almal het nie geld nie, en met masjiene soos hierdie is dit die guldige geleentheid om jou eie nuwe mark te begin. Daar's altyd plek vir nog 'n T-shirt, daar's altyd plek vir 'n koffiebeker. Mense het altyd iets kleins wat gepersonaliseer is. Verjaarsdae, Mother's Day, Father's Day. Father's Day is nou om die hoek. Kersfees. Trofees aan die einde van die jaar vir skole. Die hele nuwe mark wat jy vir jouself kan skep, hou 'n mens legio besig. Daar's altyd iets nuuts in die mark beskikbaar.